Goeiemôre, dit is 'n vakansiedag. So, ek het besluit om vir julle iets lekkers te maak in Pretoria hier in Gauteng. Is dit vandag 'n nat en reënerige dag. So ek maak vir jou iets wat jy in bakkie kan opskep en dan kan jy lekker voor die TV sit onder 'n kombers en hierdie geniet. In the interest of time gaan ek dadelik net gou my hoender in die pan gooi en dan gaan ek vir jou sê wat ons gaan maak. So ek het hierdie is lekker hoenderfilette wat ek in blokkies opgesny het. Ek gaan hulle gou-gou net hier insit. Wat gaan ons maak? Ek maak vir ons 'n een bakkie hoender en rysgereg. Wat het ek nodig? Wel, een pakkie hoenderfilette wat ek in blokkies opgesny het. En dan kan jy jou verbeelding gebruik. Hier het ek heerlike rys wat ons nou gaan opskep. Dan het ek rooikool. Och, rooikool is een van my gunsteling dinge. So ek het nou rooikool opgesny hier, maar jy mag lui wees. Jy mag die opgesnyde rooikool gebruik wat mens in die winkels koop. Hier het ek 'n wortel gesny met hy's 'n bietjie dunner as julienne, maar jy mag hom ook sny soos jy wil. Ek het rou wortel, jy kan gaar worteltjies vat. Kom ons begin gou-gou my hoender te bietjie kruie te gooi. Lekker hoenderspeserye hier oor my hoender. En dan het ek die lekker groen Edam. Ag, Edam, ek weet mos nooit hoe om hierdie goed uit te spreek nie. Die mooi groen bone. Hulle is 'n bietjie duur, so jy kan dit definitief vervang met 'n komkommer wat 4 keer goedkoper gaan wees as jy die bakkie bietjie goedkoper wil maak. Reg. Kom ons kyk, dan het ek ook uie gekarameliseer om by te sit. So in my bak gaan daar kom rys, rooikool, wortel, bone, uie met hierdie hoender wat so 6 tot 8 minute vat om gaar te word. So dis hoekom hulle nou hulle moet nou vinnig gaar word, want ons kan nie rou hoender eet nie. Maar wat maak hierdie dis nou juis lekker? En dit is sy sous. So hier het ek, oepsie, daai kant om. Hierdie kant het ek mayonnaise, my gunsteling mayonnaise. Jy kan jou gunsteling mayonnaise gebruik. Dan het ek 'n heerlike, en ek gaan hierdie wegskuif, 'n heerlike sweet chili sous wat ek hierby gaan inmeng. Kom ons kyk so na smaak, né? Nee? Maar as ek nou sê dis vir 4 tot 6 mense, wil ek darm genoeg sous hê. Want ek weet nie van jou huis nie, maar in my huis is sous iets wat ek in liters moet koop. Reg, dan kan jy jou sojasous van smaak vat. Ek vat 'n spesifieke glutenvrye sojasous. Maar jy kan die sojasous vat wat jy wil. Gisteraand het ek geproe, hy kort so 'n bietjie van 'n umami, so ek gaan 'n bietjie cayennepeper bygooi, maar as jy 'n chili crunch in jou huis het, nê, nee, gaan dit perfek wees. So 'n chili crunch, daai wat mens die houertjies wat mens koop by enige supermark. Bietjie heuning. Net so 'n klein bietjie heuning en dan het jy ideaal gesproke 'n lemmetjie ook nodig. O, ek het 'n mooi lepel gebring. Ek hoef nie met hierdie een te roer nie. Kom ons maak so. Goed. Ons gaan ons hoender gou weer draai. Die hoender kom baie mooi aan. Nou wil ek gou-gou nog bietjie, ek het hierso knoffelpoeier. Die knoffelpoeier, ja, jy mag vars knoffel bysit, maar dis 'n vakansiedag. Ek is haastig, so ek vat knoffelpoeier. Jy mag kort paaie vat. Ons maak ons nou al klaar self kos in plaas van om 'n wegneem ete te vat. Goed. Paprika. Paprika is natuurlik die een wat van die soetrussie gemaak word. En ek gaan nie vir jou jok nie. Ek hou maar baie van my hoenderspeserye, so ek gaan nog opsit. Ek is ongelooflik lief vir dit en dan gaan ek sommer nog 'n bietjie olyfolie ook bygooi, laat dit net so bietjie vinniger gaan. Reg, nou. Hier het ek my sousie. Hier gaan die sous en ek roer my sous. Kyk hoe mooi hy word, so mooi kleur. So jy kan dit nou in enige bak sit wat jy wil. Kom ons maak ons rys. En ek gaan nou hierdie lepel wat ek reeds gebruik het, vat. Ek skuif na my rys en ek gaan die rys spesiaal maak vir my gaste. Dit sal help as dit werk, nê? Nee. Luister hierso, ek vat nie nonsens nie. Vir my vertel hulle doen dit nie so in die restaurante nie, okay? Goed. Ons gaan hom nou op die bakkie sit. Daar's hy, daar's sy man, kyk nou daar. Goed. Om dit 'n bietjie mooi te maak, sesamsaadjies. Ons gaan 'n bietjie van hierdie heerlike rooikool opsit. Ons gaan van hierdie lieflike bone opsit. Ons gaan uie en dan, waar's my wortel? Dis my wortel. En dan, here we go. My hoender kom by en ons gaan hom nou so, of was maar, kyk hierso, nou gaan jy vir jou sous oorsit. En dit gaan jy nou bedien vir jouself op die bank voor die televisie. Jennifer, hoe voel jy? Gaan jy hierdie self kan maak? Ja, Gaan jy dit self- verseker. Okay. Yes. Dis vir my, ek is baie dankbaar, want julle weet dis my missie in die lewe dat Jennifer kos maak. Ek hoop jy waag jou hand aan iets lekkers hierdie naweek en iets maklik soos hierdie, dat jy 'n lieflike werkersdag het.